Goeiemôre, splinternuwe dag. En ek wil nou vanoggend sommer 'n gedagte deel wat toe ek nou baie jonger was, my heeltemal oorgeneem het. En dit is, ek het gekyk na die mense wat genoeg geld het om alles te koop wat hulle hart begeer. En ek gedog ek is arm en hulle is ryk. En toe lees ek in Spreuke 10 vers 22, dink ek staan daar: "The blessing of the Lord makes truly rich, and he adds no sorrow to it, and neither can toiling increase." Dit beteken, die seën van die Here maak ons werklik ryk. En hy gee nie kommer en las daarmee saam nie. En ons harde werk kan dit nie meer maak nie. Nou ek wil nou vandag vir jou uitdag, in plaas van om met oë te kyk na ander wat skynbaar gelukkig is. Jy weet nie hoe hard moet daai ou werk om daai rykdom te bou wat hy het nie. In plaas van daarna te kyk, kyk na die seëninge wat jy het, kyk na die vreugde wat jy het, geniet die rykdom wat jy het, want ons rykdom is 'n mindset, nie 'n werklikheid nie. Geniet jou dag, wees ryk.